Baie welkom by hierdie aanlyn erediens van die Suid-Afrikaanse gemeente in Engeland. Jy wat vandag hierby inskakel, is dalk op die oomblik in Engeland, maar dalk is jy in Duitsland of in Japan of in Suid-Afrika of in Australië. Maak nie saak waar jy is nie. Die gemeenskaplike faktor, die een ding wat ons allemaal aan mekaar bind, is die wete dat die lewende Here by ons allemaal is. Ons weet dit, want dit is paastyd op die kerkse kalender. Vanaf opstanding sondag vir 50 dae lank tot op Pinkster sondag vier die kerk reg oor die wêreld paastyd. Dink ons na oor die betekenis en die implikasies van Jesus se opstanding vir ons eie lewe, maar ook vir die wêreld waarin ons elke dag leef en werk en speel. Kom ons begin dan hierdie erediens in die naam van die lewende Here. Jesus, ons eer U. U is die opgestaande Heer. U is die lewensvors en koning. U het triomfeer. Hoe was ons verneder? Hoe het U gelei? Hoe is U verheerlik en U voer heerskappy? Jesus, ons eer U. U is die opgestaande Heer. Die lewensvors en die koning. U het triomfeer. Hoe was ons gebonde en hoe was ons verkneg? U bevry tot lewe en baan vir ons die weg. Jesus, ons eer U as die opgestane Heer. Nou het ons 'n toekoms, lewe by ons Heer. Amen. In die vroeë kerk het die gelowiges veral in paastyd mekaar gewoonlik op 'n spesifieke manier gegroet. Die voorganger het gesê, Christus het opgestaan. En dan het die gemeente gewoonlik geantwoord met die woorde Christus het waarlik opgestaan. Miskien wil jy vandag sommer net daar waar jy is, ook so reageer wanneer ek jou groet met die woorde Christus het opgestaan. Ons lees vandag 'n baie bekende gedeelte saam uit Filippense hoofstuk 4 vers 4 tot 7. Dit is kort genoeg sodat ons het sommer uit meer as een vertaling kan lees. Ek gaan dit eers saam met jou lees uit die 1983 Afrikaanse vertaling en daarna lees ons dieselfde verse soos dit vertaal is in die boodskap. Filippense hoofstuk 4 vanaf vers 4 tot 7. Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Wees inskikkelik teenoor alle mense. Die Here is naby. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. En dan dieselfde verse in die boodskap. Julle hart behoort oor te loop van blydskap, omdat julle aan die Here behoort. Ek sê weer, julle moet baie bly wees. Moenie vergeet om almal mooi te behandel nie. Die Here kom ons binnekort terug. Moenie oor dinge sit in top of jou bekommer nie. Gaan praat met God daaroor. Bespreek dit met hom. Vertel hom hoe jy daaroor voel. Sê dan vir hom dankie dat jy met hom daaroor kan praat en dat hy die beste weet. Jy sal dan verlig en tevrede voel. Jy sal hierdie verligte gevoel nie altyd kan verklaar of wetenskaplik kan uitlê nie. Omdat jy egter weet dat jy aan Jesus behoort, sal jy nie meer omgekrap voel nie. Hierdie wete dat Jesus by jou is, sal keer dat die bekommernisse weer met jou emosies weghardloop, of dat jy jou weer van vooraf begin bekommer. As ons nou vandag fisies by mekaar was in 'n kerkgebou, en ek sou in die week wat verby is vir julle 'n e-pos stuur, en sê dat die koning van Engeland, 'n uitnodiging aanvaar het om vanoggend ons erediens by te woon. En as julle my dan om die een of ander obskure rede tog sou glo, dan wonder ek nogal wat se invloed dit op ons erediens sou gehad het. Ek wonder wie van ons dames sou dalk met 'n nuwe uitrusting by ons erediens opgedaag het. En ek wonder wie van die manne sou besluit het om tog maar vir 'n keer weer 'n das aan te sit kerk toe. En ek sou wat wou gee om te hoor hoe dat ouers hulle kinders voorberei en vertel dat hulle self tog nou asseblief ordentlik moet gedra, want ons gaan in belangrike geselskap wees.
Ons kan dit nou maar probeer ontken, maar allemaal van ons tree toch so bietjie anders op as ons in belangrike mense se teenwoordigheid is. Of andersom, en dalk 'n bietjie meer positief gesê, sekere mense kry dit nou maar eenmaal net reg om die beste in jou na vore te bring. In sekere mense se geselskap kom jy gou agter dat die persoon jou gewoon help om te wees wie jy graag wil wees. Sekere mense se teenwoordigheid het nou maar sommer net 'n positiewe en 'n goeie invloed op dit wat ons sê en doen en dink. Na aanleiding van die paar verse wat ons saam gelees het, wil ek dit graag in geloofstaal so probeer formuleer. Christene het 'n kenmerkende lewenstyl omdat ons in God se teenwoordigheid lewe. Christene het 'n kenmerkende lewenstyl omdat ons in God se teenwoordigheid lewe. Die vraag is natuurlik of ons altyd mooi verstaan wat ons bedoel as ons sê ons lewe in God se teenwoordigheid. Want sien, dit beteken nie dat ons moet lewe en dink en doen en praat asof hy hier is nie. Nee, dit beteken dat ons op 'n sekere manier lewe en dink en doen en praat omdat hy hier is. Aan die begin van elke erediens verklaar ons gewoonlik dat ons by mekaar is in sy naam en in sy teenwoordigheid. En daarna ontvang ons die seëngroet van die Here af. En dit alles is nie maar sommer net die een of ander interessante ritueel wat deur ons elke Sondag gaan nie. Nee, dis die manier waarop ons mekaar daaraan herinner dat God waaragtig hier is. En natuurlik is hy nie net by ons wanneer ons erediens hou nie. Nee, ons leef elke dag van oomblik tot oomblik voor die aangesig van die Here. In sy nabyheid, in sy teenwoordigheid, in sy geselskap. Paulus herinner ons in Filippense 4 vers 5 daaraan, dat die Here lewe en dat hy by ons is. Dat hy naby is. Geleerdes verskil met mekaar oor wat hierdie woorde nou presies sou beteken. Maar wat vandag vir ons van belang is, is gewoon die gedagte dat die Here op hierdie oomblik hier is. By ons. Tussen ons. Regtig. Per slot van sake is dit die kern van dit wat gebeur het op Paasmôre 2000 jaar gelede. Toe die vroue hom die sonoggend in die graf gaan soek, so vertel Lukas vir ons, toe kry hulle die boodskap, hy is nie hier nie, hy is nie in die graf nie, hy is nie dood nie, hy lewe, hy het opgestaan. En van nou af sal hy vir altyd en oral by julle wees. Kort daarna sou dieselfde Lukas in die verhaal van Handelinge vir ons beskryf hoe dat Jesus nie net by ons en tussen ons lewe nie, maar dat hy in en deur sy gees in ons lewe. Paastyd herinner ons daaraan dat ons nou elke oomblik van elke dag waar ons ook al beweeg in die geselskap, in die teenwoordigheid, in die nabyheid van die opgestane Here lewe. En soos wat dit met 'n belangrike persoon gaan, het sy nabyheid en sy teenwoordigheid natuurlik 'n invloed op ons lewe. As ons bewus is daarvan en oortuig is daarvan dat hy regtig by ons is, dan leef ons anders. En die anderste lewe het met veel dieper en veel belangriker dinge te doen as 'n nuwe uitrusting of 'n mooi das. In die paar verse wat ons saam gelees het, beskryf Paulus vir ons hoe leef ons nie asof nie, maar omdat Christus by ons is. Hoe leef mense wat in die geselskap, in die nabyheid, in die teenwoordigheid van die Here lewe? Sulke mense, sê Paulus, is bly. Hulle is altyd bly. Hy voel so sterk daaroor dat hy dit sommer twee keer sê. Wees bly, ek herhaal, wees bly. Miskien het hy geweet dat dit vir die eerste lesers van sy brief ook dalk so 'n bietjie vreemd sou klink. En daarom herhaal hy dit, so asof hy wil sê, ja, julle het my reg gehoor, maar kom ek sê dit maar weer 'n keer. Wees bly.
Die vraag is natuurlijk niet, of die vraag is natuurlijk, of een mens rechtig altijd blij kan wees, soos wat Paulus hier van ons vraagt. Ons weet daarom ook mos van die swaarkry, die hartseer, en die pijn van die leven. Maar die soort dinge het ou Paulus ook geken, goed geken. Ons lees bijvoorbeeld in Filippense 3 vers 6, dat hij intens bewust was van die verkeerde dingen wat hij al in sy leven gedoen het. En in Filippense 1 vers 29 en 30 lees ons dat Paulus en zijn vrienden lei en dat hulle swaar kry. En bij dit alles skryf hy natuurlijk die brief waaruit ons so pas gelees het, terwijl hij in die tronk zit. En hij weet niet eens of hij ooit weer levendig daar gaan uitkom nie. En toch is hij blij. En moedig hy ander mense aan om ook blij te wees. Dit is heel duidelijk dat Paulus niet hier praat van een soort geluk wat de mens put uit die oppervlakkige plesiere van die leven nie. Nee, Paulus praat van een diep innerlijke blijdschap wat maakt dat de mens van binnen kan juig van vreugde, al is het buiten ook hoe donker en hoe duister. Christenskap het niks te doen met een zwaar, somber, siergesig houding wat baie mense soms dink nie. As daar nou op hierdie aardbol mense rondloop, wat veronderstel is om vrolijk en vol vreugde en innerlijke blijdschap te wees, dan is het Jesus' volgelinge. Met ons blijdschap en levensvreugde en enthousiasme en opgewondenheid oor die lewe, moet ons wys dat die geselskap, die nabijheid, die teenwoordigheid van die opgestane Here ons lewe radikaal beïnvloed. So radikaal, dat niks en niemand ons levensvreugde van ons kan wegvat nie. Dis paastyd. Ons het genoeg rede om blij te wees. Die tweede ding wat Paulus ons in hierdie paar verse leer, staan in vers 5. Wees inskikkelijk teenoor alle mense. Of, soos die boodskap dit vertaal, moet nie vergeet om almal mooi te behandel nie. Die woord wat hier in die Griekse taal gebruikt wordt, het so ryk betekenis dat het eindelijk moeilijk is om met net één woord in Afrikaans te vertaal. Het beteken eindelijk een hele klomp dinge, soos dat ons bedagsaam moet wees en groothartig en vrygewig en vergevingsgesind en toegeeflik. Misschien moet ons dit saamvat hier te sê, Christene is mense wat brand van begeerte om ander mense gelukkig te maak. Of anders gesê, Christene kan eers volkome gelukkig wees as ander mense ook gelukkig is. Of nog anders gesê, soos wat Paulus het op een ander plek in die dieselfde brief formuleer. Christene is mense wat eers gelukkig is wanneer hulle van hulle self vergeet. Wanneer hulle self en hulle eie belange prys gee. Wanneer hulle minder word, sodat ander mense meer kan word. Gaan lees gerus maar later vandaag weer een keer die aangrypende lied in Filippense hoofstuk 2, wat vertel hoe dat Christus sy bestaan op godgelijke wijze prysgegee het, homself verneder het, die gestalte van een slaaf aangeneem het, aan mense gelijk geword het. En moet dan nie vergeet om ook die versie te lees wat amper soos 'n opskrif bo aan die lied bygevoeg is nie. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jezus was. Het is paastijd. Jy het rede om op een diep, diep vlak baie blij te wees. Het is paastijd. Jy het rede om van jouself te vergeet, zodat die mense rondom jou weer een slag belangrijk kan word. Hoekom? Omdat Jezus ons geleer het om so te wees. Die derde ding, so leer Paulus ons in vers 6, is dat Christene nie besorg is nie. Veel eerder sê hy in dieselfde vers, maak ons ons begeertes deur gebed en met smeking en met danksegging aan God bekend. Om nie besorg te wees nie, maar eerder te bid, beteken ons nou hoegenaamd nie dat ons maar net kan bid en dan terugsit en kyk hoe dat God alles laat gebeur nie. Christenskap beteken nie dat ons nou passief moet word en dat God nou alles vir ons met een theelepelkie moet ingeen nie. Wie enigszins iets van Paulus sy lewe en werk af weet,
sal ook weet dat dit verseker nie is wat hy met hierdie vers wil sê nie. Nee, as ek die ideaal wil bereik, sal ek myself moet inspring en werk. Want, sê die eindste Paulus op 'n ander plek, ook dit is gebed. Om te bid is om 24 uur op 'n dag met God in verbinding te wees. Nie asof hy hier is nie, maar omdat hy hier is. By ons. Ons leef as het ware in sy geselskap. En daarom is die kere wanneer ons oë toemaak en ons hande vou, maar net 'n klein deeltjie van ons gebedslewe. Dis Paastyd. Jy het genoeg rede om bly te wees. Dis Paastyd. Vergeet die slag van jouself en gee ander mense 'n belangriker plek in jou lewe. Dis Paastyd. Jy mag maar jou vrese en bekommernisse met die Here deel en bid sonder om op te hou. En dan, sê Paulus, sal die vrede van God oor ons die wag hou. Die vrede wat alle verstand te bowe gaan. Hoe sal ons in elk geval ooit die vrede kan verstaan? Want dis 'n vrede wat nie deur my omstandighede bepaal word nie. Nee, ek vind dit in die geselskap van die lewende, opgestane Here wat regtig elke dag by my is. Iemand het op 'n keer gesê, vrede is die glimlag van God wat in die siel van die gelowige weerspieël word. Mag jy in hierdie Paastyd en lank daarna God se nabyheid so intens ervaar dat ander sy glimlag in jou lewe sal raak sien. Kom ons bid saam. Here God van liefde, waar ons ook mag gaan, wil ons in U skadu by U staan. Hoor ons dankgebede, hoor ons loflied styg, as ons aan U ons dank betuig. Here, U genade het ons hier behou, in U hand van liefde vasgehou. Moet nooit van ons wyk nie. Skenk aan ons U seën. Here, laat ons nooit alleen. Heer Jesus, laat ons nooit alleen. Ons wil vir ewig op U almag steun, want elke knie sal buig en elke hart sal juig. Heere Jesus, neem ons bede aan. Amen. Mense wat in God se teenwoordigheid leef, weet ook dat alles wat ons is en alles wat ons het, uit sy hand uitkom. En daarom gee ons graag ook weer weg wat ons van hom ontvang het, sodat ander ook in sy goedheid kan deel. Ek herinner jou aan die verskillende maniere waarop jy jou dankoffer kan gee. Ontvang nou die seën van die Here en gaan leef in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor
en aan jou vrede gee.